Hi, ek is Lisette van Hartie's Wellness Center and Accommodation. Het is vir my wonderlik om met julle te deel dat Warren en Michelle ons gehelp het om ons webwerf te ontwikkel en ons gebruik die kaarte baie elke dag vir die gaste wat inklok en wat nie die area ken nie, wat vir hulle presies wys wie en waar hulle is en hoekom hulle moet waarheen gaan, activities, restaurante en dan ook alles wat hulle kan doen in die area. Dit is fantasties.